Dit was hier waar Thomas Ferrara se lewe 2 jaar gelede onherroepelik verander het. Sergeant Joseph Semiki, een lid van die politie se BBP beskermingseenheid, het 'n rooi verkeerslig verontagsaam en die jong seun op sy motorfiets raakgery. Hy het Humphrey Memezi, destydse Gautengse ALR vir plaaslike regering en behuising, na 'n afspraak geneem. Die landros het gister bevind dat Semiki die blou ligte misbruik het aangesien dit nie 'n noodgeval was nie. Boonop het hy na die ongeluk geen poging aangewend om die erg beseerde Thomas te help nie, maar eerder gekies om op sy selfoon te praat en na die skade aan sy motor te kyk. 'N breinbesering is 'n baie ernstige geval, Thomas het 'n traumatiese breinbesering. Hy sal nie wees soos hy ooit was nie en dit is 'n baie baie lang pad vir ons. Daar's hy met hy aggressie en 'n depressie. Want ek weet hy is alleen, hy het nie vriende nie en dit is maar die moeilikste, jy weet, vir ons as familie ook. Die padongelukkefonds betaal nou die 20-jarige Thomas se mediese koste. Die egpaar sê hulle hoop vir hulle kind is dat hy eendag weer in die samelewing kan integreer en so vorder dat hy 'n werk kry en dat die ongeluk groter bewustheid van die misbruik van blou ligte sal skep. Semiki word in Maart 2014 gevonnis. Tannie Hella de Plooi, Eunice, Krugersdorp.